Ek's Diane Broodryk. Ek is Gerda de Souza. Mevrou, weet jy dat ons werk al gesamentlik amper 40 jaar by Jacaranda FM? En nog nooit kon ons net praat waaroor ons wou nie. Nou gaan ons. Tot nou toe, mevrou. Mevrou, Mevrou, hoe gaan dit nou? kyk hoe lyk my hande. Jy het nie naels oor nie. Ek het niks meer oor nie. Wat het jy gedoen? Ek probeer vir hulle liefde gee, want ek het vir hulle gister, vermorsel. Wat het jy geskrop? Want jy hou van 'n skroppie. Mevrou, ek het by die donker gange afgegaan oor hoe om die onderkant van die strykyster skoon te maak. So dit het begin met die bondel wit wasgoed wat ek gewas het, wat nou daar hang. Dis nou gereed om gestryk te word. Onder andere my kind se splinternuwe spierwit T-shirt wat ons vir hom aangekoop het, want hy wil net wit T-shirts dra. Die eerste keer toe hy daai ding dra, toe sit daar so 'n oranje merk hier. Wat is dit, Aiden? Roomys. Een van 'n lollipop wat toe nou daar gaan. Jy sien hy het nou weer die roomys geëet sonder sy sonder sy voorskootjie. Ja, sy bib. Hy moes die bib gedra, toe het hy nie. Toe het ek vir daai wit T-shirt liefde gegee vir 'n week lank. Ek het vir hom liefde gegee, te Bog het vir hom liefde gegee, almal het vir hom liefde gegee. Nou is hy gereed om gewas te word, die kolle is uit. Hy's mooi, maar hy blink so, die vloer onder hom blink soms soos wat hy weer kaats. So blink hy. Nou moet ek die bliksempies stryk. Nou weet ek nou al, ek kry sommer angs as ek met wit goed stryk, want om een of ander manier, So ek het toe nou my vatdoek en ek toets my strykyster en die stoompies kom uit en alles lyk mooi, maar die vatdoek is nie wit nie. Dit het ek toe nou agtergekom na die tyd, was my fout nommer 1. Die vatdoek was donker. So obviously, mevrou, gaan ek nie sien as daar 'n streep op die vatdoek is nie. Ja. Ek sien toe alles werk mooi. Ek begin die agterkant van daai T-shirt stryk. Toe ek daai eerste kom so neersit en ek begin so toe lê daar so 'n lekker breinmerk. Dus dit is nou wanneer die stoomwatertjie borrel en dan tel hy nou daai bietjie roes op of wat dit ook al is wat onder aan 'n strykyster gaan sit. En toe kom die stoompies by my ore uit. Ja, dis goor. Die strykyster af. Gooi die water uit. Ek stap om die huis. Probeer dink, want jy kan niks aan daai merk doen nie. Toe moet jy nou afkoel. Toe moet ek nou afkoel. Toe gaan ek op YouTube. Toe draai ek die strykyster om. Mevrou, daar strepe, brandmerke daar, wat skrik vir niks. Toe gaan ek op YouTube. Toe sit daar 'n tannie met hierdie is jou 3 beste wenke oor hoe om die onderkant van jou strykyster skoon te kry. Eers verduidelik sy vir my. Ek stryk op 'n te warm setting. Ek maak vir hom al die pad oop. Mevrou, hy is op die warmste ooit. Okay. En dan gaan ek. Dit maak nie saak wat ek stryk. Maar as die yster so warm kan gaan, hoekom sal jy nou nie? Want die goed wat nie so warm wil hê nie, brand jy nie, want jy stryk hulle vinnig, maar van daai vesels in die klere, gaan sit aan die strykyster vas en hulle brand. Want toe dink ek, so daai is net vir die denims en die want toe dink ek by myself, ek het nog niks gebrand nie. Hoekom lyk die yster so? Want ek stryk op 'n te warm setting. As dit cotton is, moet hy op cotton wees. As dit linnen is, moet hy op linnen. Myne is op linnen al die pad. Mevrou, ek stryk alles. Alles is mooi plat reguit. Tref hom in die rooi. Al die pad, die stoom staan as ek daar stryk. Maar dit is verkeerd, want die kleertjies se fibers, die veseltjies gaan sit en dan brand dit vas en dan bou dit onder op jou strykyster. Goed. Nou moet jy jou strykyster aansit, dat hy bietjie warm is, dan sit jy hom af. Opsie nommer 1, mevrou. Jy weet die pil vir jou dishwasher? Skorrelgoedwasser? Ja. Vat hom. Maal die plastiek af. Onder aan die warm strykyster. Vee jy hom so. Warm maar af. Okay. Moet nou nie jou hand brand nie. Mevrou de tweezer, ek was nie meer in die mood vir tweezers nie. Jy vat hom sommer so met die vingers. Ek het hom gevat met die naels, net daar. Dis hoekom hulle nou weg is. Dan vryf jy die pilletjie so oor jou warm stryk, dan begin dit afkom. As dit nie werk nie, mevrou, opsie nommer 2, 'n Panado, paracetamol. 'n Panado pil. 'n Panado pil. Daar knyp sy vir hom met die tweezer vas,
vee hom so oor die warm strykyster. Nou moet ek ook vir jou sê, waar video het alles begin afkom. Jy kan ook sien, ek het brandmerke aan my vingers. Ja, die wonde sit diep. Want toe is ek ook nie weer lus om die tweezer te gaan soek nie. Toe vat ek daai klein panado pilletjie. Ja, maar tweezer is darem maar moeilik om mee te werk, dit gaan nie vir my werk. Nee. Toe vat ek die klein panado pilletjie en ek maak so, dan brand ek alles. Soos 'n klein uitveertjie. Ja, later sit soos enetjie agter op die pot. Ja, dis presies hoe ek gevoel het. Ja. Dan later sit ek hom in die ander hand en dan vee ek. Dit het okay gewerk. Dis is die derde opsie is nou die paste wat jy maak met asyn en soda. Kooksoda. Nou ons weet dit werk vir alles. Maar sy sê toe in haar boeke werk dit nie die beste nie. Maar jy kan dit ook doen. Ek tog kooksoda, ek het asyn. Daar het ek nie al die asyn wat ek toe nou, toe het ek nie genoeg asyn nie. Want ek bliksem toe die hele bottel kooksoda daarin. Ek gaan nou die paste maak, toe het ek nie genoeg asyn nie. Toe moet jy kooksoda uithaal of wat doen jy toe? Toe gaan nou gaan ek winkel toe. Nou ry jy nou eers. Nou gaan ek winkel toe. Ook laat ek nou bietjie afkoel en die strykyster bietjie afkoel. Ek gaan nou winkel toe en ek gaan nou asyn koop. Hier gaan jy gaan koop toe nou nie maar 'n nuwe strykyster nie. Okay, so toe ek by die winkel kom. So ek vra maar net. Ek vra net vir jou hierdie vraag. Toe ek by die winkel kom, koop ek asyn en toe op pad na die nuwe strykysters toe, toe het hulle die goed wat jy moet gebruik om jou strykyster mee skoon te maak. Onder andere so 'n buisie. Wat jy onder op die strykyster sit en dan vee jy dit. Man, hulle wys dit. Hy blink so, sulke sterretjies. Ek koop daai een hier, maar ek koop hom toe en ek koop toe nou ook die goed om die stoom binne wat jy hom nou dat al die vuil goed in die water. Stroomayster dan gooi jy dit in. Ek nie meer van hulle nie. Koop daai sakkies. Koop van hulle. Ja, dit is seker maar dieselfde soos wat jy in jou ketel gooi. Dis vir stoomketels en stoomstrykysters is dieselfde ene. Koop hom toe nou en ek loop toe nou verby die draai en hier staan die nuwe strykysters op uitverkoping. R299. Hy's beter as myne. Nou probeer ek onthou wanneer het ek myne gekoop, hoeveel het ek vir myne betaal? Okay, ek gaan nou eers hom probeer skoonmaak. Mevrou, never mind, ek het nou meer as R299 so goed in my mind presies om die strykyster te gaan skoonmaak. Hierdie donderse goed met alles se blink strykysters op is nou in my mandjie. Ek gaan dit nou tog ek gaan jy gaan nie nou 'n nuwe strykyster koop nie. Kom ons probeer hierdie een red. Jy sou net bietjie hardkoppig toe nou. Ek wil nou kyk of hierdie jy gaan nou 'n punt bewys. Jy gaan nou 'n punt bewys vir die heelal wat nie omgee oor jou strykyster nie. Want ek het nog nie opsie 3 probeer nie. So ek moet hom nou eers gaan probeer. Gaan ek huis toe? Het toe nou heeltemal te min asyn gehad. Gooi die res van die asyn in. Ek maak so lekker paste. Smeer dit op, as hy sê dit werk nie, dog toe, okay. Smeer dit op, mevrou, daar vee ek 80% van daai gebrand af. Toe werk dit. Toe werk opsie nommer 3. Die een wat sy sê nie die mooiste werk nie, wat ons oumas en ons ma's, as daar iets is wat jy moet skoonmaak in die huis, wat gebruik jy? Kooksoda. Kooksoda en asyn. Ja. Maar toe my eerste probleem is, ek het toe nou so gemix, ek het nie geweet die spul borrel nie. Ja, hy maak mos soos 'n fizzy. Asem ek toe nou die fizzy in. Toe moet ek nou eers weer ook om die huis gaan loop, dat ek net skoon lug in jou longe skoon kry. Ja, dat ek net kan skoon lug kry. Toe het ek dit nou reg gekry. Nou gaan ons aan. Toe het ek hom nou gestoom van die binnekant af. Alles is uitgestoom. Toe hy begin stoom, toe begin daar nou bruin goed uit die strykyster uitkom. Wat nou binne in sit wat jy nou nie by kan uitkom. En daai gaatjies, jy weet daai stoomgaatjies. Dit het nou daar gesit. Daai wat jy altyd met 'n tandestokkie en 'n cotton bud moet skoonmaak. Daai. Nou het ek hom so en maak ek so nou fold dit so op die skinkbord hier onder, sulke stukke goed. Later is my arm so seer. Nou vat ek die ander arm en nou maak ek so. Toe hy nou klaar uitgestoom is, toe sê hulle jy moet dit nou weer doen. Toe doen ek dit weer met skoon water. Toe het al hierdie strooi wat van binne afkom, die buitekant van my strykyster vuil geloop. Ja, want dit gaan nou afloop. Ja. Nou besef ek gaan nie weer hierdie kooksoda ding doen nie. Want dan gaan ons nou weer terug. Nou maak ons nou so. Ja. Dis sien ek op 'n ander YouTube. Jy moet dit aanhou doen totdat alles binne water is wat uitkom en alles buite skoon is. Ja, nee, maar ek kan nou dink want alles wat nou vassit moet nou uit. So as jy dit nou net halfpad doen, as jy nou weer gaan stryk op daai wit T-shirt, dan kom die res uit. Mevrou, dit was na 3 ure. Ek was nie van plan om weer deur hierdie hele siklus te hardloop nie.
Want intussen wil ek stryk. Die wit goed moet stryk, want die ander goed was, en ons moet hulle ophang. So toe haal ek nou maar net bietjie daar uit wat ek sien is vuil, en ek stoom nog so bietjie, en ek stryk hom toe nou op 'n wit vaddoek, en ek sien jy is skoon, en toe begin ek stryk. So toe is ek nou fine. Maar nou moet ek vir jou sê, ek het toe nou gedoen wat die tannie sê, en ek het hom nie op die heel warmstes gesit nie. Toe stryk jy 'n uur langer. En daar's weer merke. So nou wat nou? Aan die begin van hierdie hele relaas van jou, en ek voel vir jou so, dit is soos terapie, vertel die storie sodat dit kan uit jou lewe uitkom, sodat jy kan beter voel oor die lewe, sodat jy weer kan asemhaal. Maar ek het nou van sin nommer 1 af by myself hier gesit en dink, hoekom stryk jy nog? Niemand anders stryk meer nie, mevrou. Daar is nou ander maniere. Ek wil nie alles in die tuimeldroër gooi nie. Nee, ek verstaan dit. Jy kan nie alles nie. Daar is 'n fluffer. 'n fluffer op sy tyd werk goed. 'n fluffing setting wat ek kan gebruik sonder om die strykyster relaas te moet deurgaan. Mevrou, jy sit net alles in die fluffing cycle en soos dit uitkom, hang jy dit onmiddellik op of jy vou dit onmiddellik op. Niemand gaan agterkom dat jy nie gestryk het nie. Ek kan nie vir jou verduidelik wanneer laas in my huis 'n T-shirt gestryk is nie. So daai fluffing cycle werk, my masjien het een. Dit werk. Dit is hoekom dit daar is. Sodat mense deur hierdie hel hoef te gaan wat jy nou deur gegaan het. Ek het hierdie masjien al vir 2 jaar. Dit het jou geld gekos, dit het jou tyd gekos, en die ergste van alles, jou naels is daarmee heen en die frustrasie. Kan jy dink wat het hierdie nou aan jou bloeddruk gedoen? Net sodat daai bliksempie, daai hempie kan aantrek en iets anders tomatiesousie op hom kan mors. Nee, ek het vir hom gesê. Hoor my nou mooi. Die volgende T-shirt wat jy koop, wat enigsins 'n bietjie wit in hom het, gaan jy na my toe bring persoonlik. Jy gaan hom nie in die wasgoedmandjie bliksem en ek sien hom per ongeluk oor 3 dae as jy by maatjie kuier nie. Bring hom vir my en sê, look at this, I messed this, and I messed this, Ja, en die ander ding is, mevrou, koop nou maar 'n nuwe een. 'n strykyster of 'n T-shirt. $2.99. Regtig, vir alles waardeur jy is, en die hempie wat nou in sy moer is oor die streepie wat jy ook gaan moet vervang, want daai metaal streep geel, ek het probeer. Tensy jy dit nou weer in jig gaan sit en dan vlek die jig nou weer iets anders en nee. Hy's weg. Ja. Ek het selfs die baie duur goed gekoop waarmee jy wit klere behandel. Dit kom van Duitsland af, mevrou. Dit lyk pragtig. Spuit dit en jy doen dit en dis weg. Niks werk. Ja, nee mevrou, dit is die ding. Nommer 1, moenie stryk nie. Nommer 2, as jy moet, gaan koop nou maar die ander ene. Gebruik hom vir 6 maande na 'n jaar, vervang hom en dan hou jy dit en dan sit jy al daai gebruikte ou eisters in 'n ou kussingsloop. En dan slaap jy daarmee langs jou bed. En dan as jy ooit 'n wapen nodig het, 'n sak vol strykeisters, 'n sloop vol strykeisters is die beste ding wat jy kan gebruik. Want dit is alwaarvoor dit goed is. Dis alwaarvoor dit goed is. Dit is die raad waarmee die tannie op YouTube moet begin. Sy moet begin met dat tannie het nie 'n lewe nie en sy kry geld om hierdie goed daar op te sit. Hulle lieg vir jou. Mevrou, ek is moeg. Ek het vir haar 'n aksie gesien met die pilletjie. Moeg vir hulle vir mens lieg op YouTube en ek is moeg vir hoe hulle vir 'n mens lieg in die winkels. Jy weet mevrou, niks van daai goed wat ek gekoop het behalwe vir bietjie afsy. Ek het 'n soortgelyke situasie, maar ek dink dit is erger. Jy weet, ons het mos nou buite so 'n braai area, nê? Toe ek lank terug al, seker 5-6 jaar terug al, het ek sulke lekker dik buite kussings gekoop. En dan, jy weet, jy gebruik hulle net as daar mense is en dan pak jy hulle weer op en jy bære hulle tot volgende keer. Wat so lekker swaar is. Ja, en ek wil juist nie kussings hê wat so voel soos plastiek of jy weet, soos daai, jy wil 'n materiaal kussing hê om lekker op te sit. Maar dit is nou buite en ons weet hoe werk buite, so dan maak jy nou eers skoon waar jy die kussings gaan sit elke keer. Dit doen ons, want daar's 'n lekker groot koelteboom en ons weet mos nou saam met bome kom voeltjies en saam met voeltjies, kom hulle voeltjie, poefies. 'n voeltjie sing nie sonder dat daar iets bo en onder uitkom nie. En die onder kom natuurlik daar waar jy sit.
En dan by tye in die jaar, iemand in ons omgewing het definitief 'n moerbeiboom. Want ek sien dit. So, maak dan die saak hoe mooi jy afspuit. Ja, maak die saak hoe mooi jy afspuit nie, daar kom tog nou maar goed op die kussings. En natuurlik, jy wil lekker kuier soos die gaste mors, hulle eet op die kussings. Dis die hele punt daarvan. Jy sit op daai kussings, jy eet, jy drink, jy kuier, jy gaan te kere. Ja, maar daai kussings gaan nie plat nie. Hulle bly so, nee, dis lekker. Jy sit vir ure daar en kuier. Te lekker. So het ek dit nou uitgestel en uitgestel en uitgestel. Maar dan kom jy mos nou op 'n punt wat jy die goed moet was. Nou onthou ek, daar het gesê spot cleaning. Nou spot cleaning beteken jy kan nou nie die kussing in die wasmasjien gooi nie. Jy kan nie. Nou hoe weet jy dit? Dit sê nie wasmasjien. Dit sê spot cleaning, ja. So dit beteken jy moet nou as daar 'n kol is, maak jy net die kol skoon. Okay. Maar nou het ek nou 5-6 jaar se kolle en dit is nou 8 kussings. So nou moet jy nou 'n klomp. So toe pak ons vir hulle nou daar uit op die fake gras. Pak ons hulle uit en dan toe dink ek nou goed, as jy dit nou nie in die wasmasjien gooi nie en jy spuit dit nou net met die tuinslang. Ja. Daar waar die groot probleem is. Exactly. Ja, en dan het jy nou ook jou daai selfde koeksoda en asyn en met jou skoonmaak goedjie en alles en dan gaan jy nou daar op die voeltjies se afgelope 5 jaar se moerbeikolle. En dan maak jy nou net so skoon. Maar nou in hierdie proses is daar, neem ek aan, daar het meer water opgekom as wat ek besluit het daar moet opkom, maar nou loop die water ook, die dam ook nou op onder en jy weet dit is nou 'n proses. Maar dit is lekker. Jy skrob. Oei, jy sien lekker skrob en jy sien die kolletjie kom mooi uit en so aan, maar met die word die verdomde kussings almal aan die onderkant soppap nat. Ja. Soos wat ek nou aangaan met die proses. Toe ek nou daai kussing omdraai, toe is daar nou 'n massiewe krisis wat toe nou daar aan die proei is. Want hier raak die onderkante nou so nat en dit is asof dit nie normaal nat raak nie. Dit raak nat en dan suig dit in. Dit suig in die kussings. Maar dit lê nou maar net in 'n bietjie water. Ja. Dit suig in die kussings in. So toe ek hulle omdraai om die ander kant te doen, toe is die onderkante asof dit heeltemal daai kussing het vervorm. Toe begin daai goed, mevrou, toe begin daai goed disintegreer. Nee. Hulle het gedisintegreer. Die goed wat binne in die kussing is. Die hele kussing, want die goed binne-in, toe ek nou optel, toe is die een verskriklik swaar, want dan moet ek ook vir jou sê, daar het tyd verloop, so ek het die bokant gedoen, dit gelos, laat dit nou, jy weet, lekker kan intrek, laat die, jy weet, die goedjies hulle ding kan doen, en toe het ek dit nou afgevee, so, toe ek nou met die toe het dit te lank gelet, toe ek daai een kussing optel, toe skeer die materiaal, van wat binne kom die binnegoed uit, toe sien ek maar die binnegoed is papier-mâché. Nee, mevrou, daai kussings is so lekker swaar, want dit het bokse, opgeskeerde bokse in. Wat sê jy vir my? Nie enige ander ding nie, dit is hoekom dit so lekker swaar is en so mooi lê. En die vorm hou. En die vorm hou. Alles. Dit is papier waarmee hulle dit stop. Toe moes ek, mevrou, nadat ek vir ure geskrob het, na ure se skrob en glo en hoop, moes ek daai kussings, die een na die ander, ons moes dit sleep, daai goed was so moerswaar. Ek het dit in swart sakke gesit, ek moes dit sleep tot by die asblik. Want toe is dit net soos, toe kan jy niks red nie. Dink nou aan, as jy 'n stapel van 500 koerante het, wat water opgekry het. Dit maak sulke bolle. Dit raak so, aan daai kussings kan jy niks doen, hulle is in hulle moer in. Die laaste een. Ek moes hulle almal weggooi. Dit, mevrou, moet jy oppas voor, want ek weet jy het ook sulke kussings. Leer uit hierdie fout uit. As daar 'n kolletjie is, maak hom dadelik skoon. Moenie dink jy gaan dit los vir eendag en alles skoon maak nie. Want anders gaan jy daai goed weggooi. En jy moet hom so laat regop staan en die kolletjies so was, jy moet hom lê. Die binnekant moenie eers nat word nie. Dit is hoe jy dit moet skoonmaak. Ek weet nie hoe nie, maar dit is nou wat ek dink, dis nie asof ons zips het nie. Dis hoekom ek nee, daar's nie 'n zip nie. Het wat daar binne is nie. Dit is hoekom daar nie zips is nie, want as jy daai daai buitemateriaal afhaal, is daar binne in bokse. Dis 'n gemors bokse en soos koerant wat opgeskeer is, wat in 'n
in 'n rotnes gelê het. En as daai goed nat word, word dit soos een bol en dit word soos sludge. Dis 'n gemors. Dit is 'n gemors. Nou, ek het nou vir jou ook raad. Wat is jou raad? Voor jy nou gaan geld spandeer op nuwe buitekussings. Ja. Gaan Dis-Chem toe. Ja. Dan kry jy vir jou aanbye room. Klop buisies. Spandeer lekker. Jy kan sien ek was baie kwaad. Ek het druk opgebou. Jou kussings se geld, spandeer dit op 'n ou aanbye roompie. En dan soos wat die gaste kom, dan sê jy julle gaan op baie koue se mense. Dit werk ook vir onder die oë. Ja. Almal van julle lekker 'n oogroompie as jy nie vanaand voel jy's ongemaklik as jy huis toe gaan nie. Dit's bietjie koud buite. Gaan sit buite ons braai al. By my huis is 'n bring en braai nou, bring jou eie kussing. Of kry 'n aanby. En vat hom terug huis toe en sê ek weet wat binne in hom is. Wat's vir pudding? Aanbye. En room. Dit is net simpel, mevrou, my hart is seer. Bye. Sien jou later. Mevrou is 'n oorspronklike Jacaranda FM potgooi. Luister na al die episodes by jacarandafm.com of waar jy ook al jou ander gunsteling potgooi reekse kry.